Vader, Here, Verlosser, Koning, as ons vanoggend ons hoofde buig in aanbidding, is dit omdat daar dankbaarheid in ons harte heers. U wat ons geskep het na u beeld, u wat ons met u bloed skoon gewas het en u lewe gegee het om my lewe te red, u wat met u Heilige Gees ons rig en lei, aan u kom toe alle eer tot in ewigheid. Amen. Op Palmsondag lees ons die laaste ek is. Ons het nou vir 7 weke na Jesus se ek is uitsprake gekyk, en as mens aanvanklik na hierdie oomblik kyk in Kapernaum, dan kan 'n mens nie dink dat dit iets te doen gehad het met die intog in Jerusalem nie. Maar dit het. En hier gaan net nou sien hoekom. Ons lees uit Johannes 6, dis 'n baie lang gedeelte. Dis 'n baie lang hoofstuk. Die hoofstuk begin met 'n geleentheid aan die ander kant van die meer, en ons gaan nou daarna verwys. En dan gaan dit aan tot by 'n oomblik waar Jesus en sy disippels met 'n bootjie oor die meer gaan, met 'n storm. En nou bevind ons onsself in Kapernaum, ander kant die meer. En ons lees vanaf vers 24. Die vorige dag het Jesus 'n skare kos gegee. Hulle gaan soek hom. En dan lees ons Johannes 6 vers 24, die 2020 vertaling. Toe die skare sien dat Jesus nie daar is nie, ook nie sy disippels nie, het hulle self in die skuite geklim en na Kapernaum gevaar, op soek na Jesus. En toe hulle hom aan die oorkant van die see aantref, het hulle vir hom gevra: "Rabbi, wanneer het u hier aangekom?" Jesus het hulle geantwoord: "Amen, amen, ek sê vir julle, julle soek my, nie omdat julle die tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. Julle moet nie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat hou tot in die ewige lewe. Dit sal die Seun van die mens vir julle gee, want op hom het God die Vader sy seël geplaas." Hulle het hom gevra: "Wat moet ons doen sodat ons die werke kan verrig wat God wil hê?" En Jesus het hulle geantwoord: "Dit is die werk van God, dat julle glo in die een wat hy gestuur het." Hulle sê toe vir hom: "Watter teken sal u doen sodat ons kan sien en u glo? Wat gaan u doen? Ons vaders het die manna in die woestyn geëet, soos daar geskryf staan, hy het aan hulle brood uit die hemel gegee om te eet." Jesus sê toe vir hulle: "Amen, amen. Ek sê vir julle, dit is nie Moses wat vir julle die brood uit die hemel gegee het nie. Nee, my Vader gee vir julle die ware brood uit die hemel. Want die brood van God is hy wat uit die hemel neerdaal en aan die wêreld lewe gee." Hulle sê toe vir hom: "Here, gee ons altyd hierdie brood." Jesus het vir hulle gesê: "Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger word nie. En wie in my glo, sal nooit weer dors word nie. Maar ek het vir julle gesê, julle het my gesien en tog glo julle nie. Elkeen wat die Vader vir my gee, sal na my kom, en ek sal die een wat na my kom, nooit verstoot nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil uit te voer nie, maar die wil van hom wat my gestuur het." En dan gaan hy aan in vers 48, herhaal hy homself. Hy sê: "Ek is die brood van die lewe. Julle vaders het in die woestyn die manna geëet en nogtans gesterf, maar die brood wat uit die hemel neerdaal, sodat iemand daarvan kan eet en nie sterf nie, is dit. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy vir ewig leef. En die brood wat ek sal gee, is my liggaam wat ek gee vir die lewe van die wêreld." Die Jode het onder mekaar gestry en gesê: "Hoe kan hy sy liggaam vir ons gee om te eet?" Daarop sê Jesus vir hulle: "Amen, amen, ek sê vir julle, As julle nie die liggaam van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle nie. Wie my liggaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom op die laaste dag laat opstaan. Ek lees net tot hier, geliefdes. Ons hoor die woord van die Here en ons leef daarvolgens. Ons rig ons lewens in. Ek wil hê die volgende lied moet ons sing om ons gebed in te lei. Nou, ek sê altyd wanneer ons hierdie lied sing, sing jy dit nie vir jouself nie. Jy sing dit vir iemand. En gewoonlik as 'n mens hierdie lied sing, kry jy iemand hier in jou geestes oog, of jy sing dit vir jou kinders, of jy sing dit vir jou geliefdes, miskien vir jou ver mense, vir jou lewensmaat, vir julle familie, jou vriende. Maar kom ons, terwyl ons so sit, sing die seën. As ek my oë sluit in gebed, leef ek in hierdie vrede wat U gee. En ons seën mekaar, Here, met hierdie vrede en hierdie genade en hierdie goedheid en hierdie liefde. Uit myself is ek nie in staat om lief te kan hê nie, Here. As mense kan ons liefde baie selfsugtig wees, op onsself gerig. Maar U liefde is onvoorwaardelik, Here. U liefde gee ten koste van U self. U liefde dink aan ander se heil voordat U aan U self gedink het. U liefde, Here, vergewe, maak skoon. U liefde is rein. En as ek vandag iemand seën, Here, en as ek vandag iemand aan U voete kom neersit, dan vra ek dat U my sal gebruik tot die eer van U naam, Here. Ons bid vandag vir mekaar, ons bid vir ons kinders, ons bid ook vir families wat aan die einde van hierdie week miskien die pad gaan vat, Here, want dit is 'n bietjie 'n breekie, dis vakansietyd, dis lang naweek. As daar mense is, van ons mense wat ook iewers terheen ry, bewaar hulle, Here. Bring hulle veilig ander kant, geef hulle 'n wonderlike goeie tyd, gesinstyd, en bring hulle veilig terug. Ons bid vir mekaar, ons bid ook vir ons families, ons bid vir ons hartsmense in ons geboorteland, Here. Hou hulle veilig, soos wat net U kan. Dankie, Here, dat ons bevoorreg is om mekaar te kan seën. Dankie, Here, dat ek na my kind kan kyk in die aand as hy of sy slaap en weet, my lewe is vol, wat 'n voorreg. Dankie, Here, dat ons vir mekaar kan bid as daar operasies was of prosedures, as ons siek was, vir beterskap. Dankie, Here, dat U altyd daar is. Wees ook met ons in hierdie erediens. Ons wil van U getuig, ons wil van U leer, ons wil luister. Ons wil vandag ook kos hier kry, Here, om ons hierdie hele week vir 'n dankbare, kosbare week in ons lewens, om ons vir dit voor te berei. Dankie dat U vir ons goed is, en wanneer ons self ook onsself voorberei vir die nagmaal Vrydag, laat dit ook wees, Here, dat daar 'n dankbaarheid in my leef vir dit wat U vir my gedoen het. Amen. Ons is by die laaste Sondag voor Goeie Vrydag en Paasondag. Nou die heel laaste Paasfees wat Jesus bygewoon het in Jerusalem voor sy dood, het hy die oomblik toe hy die stad nader 'n vreemde ding gedoen. Hy het gevra vir 'n jong donkie en hy het opgeklim. En wat hom oor die bult begroet het, nog voor die stad se poorte, was 'n wuivende skare. Palmtakke in die hand, Boklere op die grond en groot vreugde in hulle harte. Want hulle koning was op pad. En nou wil ek sê, dis 'n koning geskryf met 'n klein lettertjie, nie hoofletter nie. Want dis 'n klein letter koning wat hulle verwag het. 'n Tweede Dawid. Een wat nou op 'n donkie gaan inry, dit sou beter gewees het as dit 'n perd was, maar die donkie het vier pote en hier kom hy. Een wat net daarna soos Dawid 'n leer gaan bymekaar maak, een wat vinnig sy soldate gaan regkry, een wat homself gaan bewapen, een wat voor gaan loop, een wat almal agter hom aan gaan kry, een wat gaan opruk Rome toe en die Romeine gaan verslaan en hulle kan verlos van hierdie slawejuk, want dis wat hulle op hierdie oomblik was. Hulle het so koning gesoek, dis wat hulle wou hê, dis wat hulle verwag het, en as hy hier op die donkie aangery kom, dis presies wat hulle nou kry. En dan sing hulle lofliedere. Hosanna in die hoogste sing hulle. Nou gewoonlik is dit liedere wat ek en jy sing naby die Kerssangdiens. Dit klink soos 'n Kerssangdiensliedjie. Hosanna in die hoogste. Hosanna skree hulle daai dag. Hosanna wat beteken red ons nou. Help ons nou. Sien my nood. Sien my krisis, Here. Gryp asseblief in, tweede Dawid. Lees jy hierdie gedeelte ook in Lukas 19, kom jy agter die Fariseërs wat altyd teenwoordig was, wat maar altyd die klippie in die skoen was, probeer weer die dag, probeer hom stil maak en sê, probeer jy asseblief jou volgelinge stil maak, want dis 'n verleentheid. Maar dan sê hy vir hulle, as hierdie ouens vandag stil bly, sal die klippe uitroep. Want dis tyd. Vir die skare voor hom is dit 'n kosbare mens op hierdie donkie. Hulle het in hulle lewens nog nooit so iemand teëgekom nie. Blindes sien, lammes loop, Jairus se dogtertjie leef, Lazarus so pas uit die dood uit opgewek. Hy beheer die weer, hy sê vir die wind gaan lê, hy loop op die water. En dan sing hulle nog iets. Geseënd is die koning, hy wat in die naam van die Here kom. Dis wat hulle dink hulle sien op hierdie oomblik. Hy wat in die naam van die Here kom. Nie die Here self nie. En dan is daar baie hoop in hulle dat hy die Romeine gaan verdryf, soos wat hy die bose geeste uit die varke uitgedryf het en die spul oor 'n kraans laat spring het. Maar nou kom jy nader. Tot dusver sou jy agterkom het was 'n wye lens, amper soos 'n drone wat jy opstuur om die skare af te neem wat die palmtakke swaai. Maar nou zoom jy bietjie in. En die kameralens kom terug na die koning se gesig toe en jy kom 'n verskriklike ding agter. Die koning op die donkie huil. Hy huil. Lukas 19 sê hy praat saggies met homself. Hy huil oor Jerusalem en sy mense, as julle tog net wou sien wat nodig was vir julle vrede. Maar natuurlik gaan die skare dit nie agterkom nie. En selfs al sien hulle trane, gaan 'n singende, dansende, jubelende Jood daai dag dink, dis trane van dankbaarheid. Trane van waardering. Kyk hoe mooi ontvang hulle hom. Hulle klere lê op die grond, die palmtakke swaai. Dis 'n mooi oomblik. Dit gryp hom waarskynlik aan die hart. Dis baie takke wat swaai. En dis 'n loflied wat dreun sang. Maar die trane is seer. Want hy weet, hulle ontvang 'n verkeerde koning. Hy weet. Hulle ontvang 'n koning om hulle ryk te herstel, om Rome bloedneus te gee, om hulle te bevry van die slawerny. Hulle ontvang 'n koning wat met 'n leermag, soos die eerste Dawid, oor alles gaan loop. Is dit nie. Hy het gekom om iets anders te doen. Hy het gekom om sy lewe te gee. Hy het gekom om die dood te oorwin. Hy het gekom om die donkerte lig te maak. Hy het gekom om met die bose af te reken. Nie met Rome nie. As jy tog net wou insien wat vir jou vrede nodig was, Jerusalem. En hier tref jy iets aan wat baie keer nog in ons lewens vandag nog gebeur. Hulle prys hom nie vir wie hy is nie. Hulle prys hom vir wie hulle dink hy is. Daar's misplaaste verwagtinge. En daar's leë beloftes. Hulle jubel oor die een wat hulle dink hy moet wees. En dit bring ons dadelik terug na Johannes 6 toe, want presies dieselfde het daar gebeur. Nou, 'n vreemde ding van Johannes 6 is, as jy die hoofstuk van die begin af lees, kom jy agter, dit wat in Johannes 6 gebeur, is ook met die aanloop tot die Paasfees. Dit lyk asof dit presies 2 jaar terug was, voor Palmsondag. Palmsondag was net voor die Paasfees, toe hy ingery kom, en die gebeurtenis in Johannes 6, dit staan daar in die Bybel, met die aanloop tot die Paasfees, heel waarskynlik sy eerste Paasfees as Jesus die Rabbi, met 12 disippels. Nou wat gebeur daai dag? Die oggend begin met hom wat by plek by mekaar kom aan die ander kant van die meer, om mense te leer. En vinnig is daar 'n skare, baie vinnig. 'n Groot skare. Kom ek verduidelik gou vir jou groot. Net die mans alleen 5000. Nou in daardie tyd, sê nou maar 80% was getroud geweest, voeg nog 4000 vroue by. Ons het nie klein gesinne gepraat daai tyd nie. 2, 3, 4 kinders. Praat van 'n skare tussen 20 en 30.000 mense, heel waarskynlik. En dit sou so lekker gewees het om vanmôre vir jou te sê, hulle kom daar by mekaar om na hom te luister. Maar dit staan nie daar nie. Wat staan daar? Hierdie skare kom toe vinnig by mekaar, omdat hulle gehoor het van die tekens wat hy gedoen het. Nie sy woorde nie. Die tekens wat hy gedoen het. Dit trek hulle nader. En ewe skielik sit hulle met 'n krisis, want hierdie groot skare raak honger. En daar is niemand met kos nie. En hy trek vir Filippus nader, arme Filippus, en hy sê, wat dink jy moet ons doen om hierdie ouens kos te gee? En Filippus val oor sy woorde en hy sê, selfs al vat ons 200 dagloners, 200 denarii, 200 muntstukke, ons gaan koop kos, dis nie genoeg nie. Gelukkig kom Andreas. En hy sê, naby is 'n seentjie met 5 broodjies en 2 vissies. Wat sê hy? Kom ons gevat die kind se kos af. Dis eintlik wat hy sê. Kom ons gaan vat daai arme kind se kos af. En hulle gaan na die kind toe en vat die 5 broodjies en die 2 vissies. Hang af hoe groot hierdie kind was. As hierdie kind 3 jaar oud was, was dit 'n keel wat opgesit was. Want dis my broodjies en vissies. Maar dan word die brood gebreek. En die vis word gebreek en hulle kry base. Nadat die skare gaan sit het en Jesus God se seun gevra het, breek hy die kos. En die ouens eet. In ons Bybel staan vandag, hulle het versadig geword. Daar was nie rantsoene nie. Daar is nie vir elkeen net 'n stukkie brood en 'n visgraatjie of 2 nie. Hulle eet tot hulle versadig is. Nou as jy honger is en jy is vir 'n paar dae honger en jy kan eet soveel jy wil, daar word 'n buffet van brood en vis voor jou neergesit. Nie 'n groot verskeidenheid nie, maar jy kan soveel eet soos jy wil, gaan jy nie terughou nie. En jy gaan nog iewers te kyk of jy 'n sak in jou kleed het en daar gaan ook 'n broodjie of 2 in. En dan bly daar 12 mandjies brood oor. Wat 'n wonderlike geleentheid. Wat 'n wonderlike geleentheid en wat 'n wonderlike rabbi. En die gedagte skiet hierdie ouens se koppe in. Hier moet ons bly. Naby hom moet ons bly. Hulle sê dit ook. Na die wonderteken 'n belydenis uit 'n skare se mond uit. U is die profeet wat na die wêreld toe moes kom. U is die gestuurde van God. Maar dan gebeur 'n tweede ding. Jesus onttrek. Hy gaan teen die berg op. Want hoekom? Hulle wou hom daar met geweld koning maak. Sien jy hoe bind hierdie gedeelte aan Palm Sondag? Wat uiteindelik 2 jaar later gebeur, toe hy hierdie stad inry. Dis nie 'n nuwe gedagte nie. Na hierdie kosgee sessie wou hulle hom met geweld koning maak. Want die mense sê vir mekaar, as hy so kan sorg vir vandag, gaan hy môre sorg, gaan hy oormôre sorg. Dit gaan nooit met ons sleg gaan nie. En dan kom ons by die gedeelte uit wat ons net nou gelees het. Volgende dag is hulle weer daar en hy is nie daar nie. Hulle soek hom. Gister se brood is verteer, op. En dan hoor hulle, hy is aan die ander kant van die meer in Kapernaum, en hulle is op 'n spul bote en hulle vaar na die ander kant toe, en as hulle hom dan kry, dan sê Jesus vir hulle, julle soek my nie oor die ware tekens nie. Julle soek my oor die brood wat julle geëet het. Jy soek my nie oor my woorde, my kennis, my wysheid, my insig nie. Jy soek my omdat jou behoeftes versadig moet word. En dan sê hy ook, hou op werk vir goed wat jou nie versadig nie. Hou op werk vir voedsel wat vergaan. Werk vir 'n slag vir goed wat nie vergaan nie. En dan die groot vraag wat baie mense vra, dikwels in hulle geloof. Maar wat moet ons doen? En is hier waar 'n spul mense gewoonlik die kans sien om te hoor wanneer mense vra, wat moet ons doen? Dan begin hulle met die woorde, gee jou hart vir die Here, gee dit, gee dat, gee dit, asof jy die Here kan koop. Die ouens sit met die vraag, wat moet ons doen? Die antwoord is eenvoudig. Glo in die een wat hy gestuur het. Dis al wat Jesus soek. Glo in die een wat hy gestuur het. Maar as jy 'n koning met 'n klein lettertjie K soek, gee jy nie op nie. Wat sê die skare? Hulle sê nie ons glo nie, Here. Hulle sê as U die een is en U wil hê ons moet glo, gee vir ons 'n teken. Gee weer vir my 'n teken, Here. Iets wat ek gereeld hoor ook by mense. Gee vir my 'n teken, Here. En nou maak hulle dit makliker vir Jesus en hulle sê, as u nou dink aan 'n voorbeeld om ons geloof eintlik te koop, as u dink aan 'n teken om te gee, ons het vir u 'n voorstel. Onthou u in die Ou Testament, Moses, God het hom gebruik om die daaglikse brood by die ouens uit te kry. Elke dag 'n skoot manna uit die hemel uit. So as u 'n teken wil gee, daar is dit. Gee vir ons die teken. Snaaks wat ons as mense doen, hè. Is dan op hierdie oomblik waar Jesus sê, ek is die lewende brood. Ek is die ware brood uit die hemel. Ek is die ware brood wat God gegee het. Ek is die brood van die lewe. Snaaks, Jesus het ons ook leer bid. Hy het ons die Onse Vader leer bid. En in die Onse Vader leer hy ons dan ook bid, dat ons moet bid vir ons daaglikse brood. Maar partykeer is dit al waarvoor mense bid. Dit word hulle Onse Vader. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Vandag nog het mense 'n onversadigbare drang na wonders. Partykeer aanbid mense die Here net oor die wonders en hulle sal vir jou vertel hoe die goed in hulle lewe moet gebeur en hoe Jesus dit moet laat gebeur. Anders draai hulle om. Hy sê vergeet die manna. Hy sê tussen ons is ook nie Moses nie, is God. Maar ek is die ware brood. Ek is die brood van die lewe. Ek is die brood uit die hemel. Vergeet die manna uit die hemel. Ek is die brood uit die hemel. En as hulle dit hoor, dan sê hulle, maar gee ons elke dag van hierdie brood. Hulle dink hulle praat nog van moderne manna. Hulle dink net nadat hy dit gesê het, gaan daar weer 'n spul vissies en broodjies kom met mandjies vol. Hulle besef nog nie wat hulle sê nie. Nou gewoonlik wanneer Jesus gesê het ek is dit omdat hy nood raak gesien het. Hy sien die donkerte en hy sê ek is die lig. Hy sien die spul wat dwaal soos skaap en hy sê ek is die goeie herder. Hy sien die spul wat nie weet hoe om vorentoe te gaan nie en hy sê ek is die weg, die waarheid, die lewe. Maar hierdie keer kom hy agter hulle sien nie hulle eie nood raak nie. Ek is die ware brood. Ek is die lewende brood uit die hemel. Nou wil ek vir jou vra, dink jy hierdie skare was die dag gereed vir die ware brood? Ek dink jy weet wat die antwoord is. Net nadat hy begin verduidelik het wat hy bedoel het met ware lewende brood, begin hulle onder mekaar mor. Ek dink hulle kon eintlik vir mekaar vra, wanneer kom die vissies nou, wanneer kom die broodjies, waar is die mandjies wat weer gaan vol wees? Vandag vat ons 'n bietjie meer. Maar toe hy bly praat en niks gebeur nie, begin hulle onder mekaar mor. Die ware brood uit die hemel? Die ou? Maar dis mos Jesus. Dis mos die oudste seun van Josef en Maria. Dis Jesus van Nasaret, nie Jesus uit die hemel nie. En toe die mense sien hulle gaan nie geholpe kom met die brood nie, begin hulle wegloop. Want die koning met die klein K produseer nie. Hy stel teleur. Hy praat te veel eintlik en hy doen te min. Hulle begin onder mekaar mor, begin wegstap. Teen die einde van hierdie gesprek is daar 12 disippels oor. Dis al. 12 disippels. Net die 12. En dis vir hulle wat Jesus dan ook vra. Wil julle nie ook maar pad vat nie? Ek berei myself voor vir Paasnaweek. Ek berei myself voor vir die volmaakte offer. Ons berei onsself voor vir Vrydag se nagmaal. Ons deel vandag in wat hy gebring het. Jesus herhaal soveel keer, ek is die lewende brood uit die hemel. Wie van hierdie brood eet, sal nooit sterf nie, maar sal tot in ewigheid lewe. Vir die skare daardie dag in Kapernaum was dit te veel. Uiteindelik lees ons, sou hulle weer terugkom. Die skare sou nie wegbly nie, hulle sou weer kom, terugkom, weer agter hom aanloop, weer op soek na tekens, weer op soek na goed wat hy vir hulle kan doen. En uiteindelik was hulle toe ook 'n skare wat hom ontvang het, 2 jaar later. Die man op die donkie. Maar na daai dag sou hulle weer wegraak. Op 'n Vrydagoggend, nadat daai skare ook weggeraak het, het hulle hom aan 'n kruis gaan ophang. Kwaai verniel, stikkend. Want Jesus met 'n klein letter K het teleurgestel. Hoe blind kan 'n mens wees vir die ware koning? Ons praat Vrydagoggend verder. Amen. Ek hoor vandag van die skares, Here, wat U volg vir die tekens. Ek hoor van soveel mense wat getuig net as U iets gedoen het wat hulle wil hê U moet doen. Ek hoor soveel mense wat praat van U teenwoordigheid in hulle lewens en dan is dit net goed wat U kom aflewer het, wat hulle bestel het. Ek wil anders oor U praat, Here. U is my veilige vesting. U is my hoop. U is my troos as ek stikkend is. U is my aangaan as my planne nie uitwerk nie. U, Here, is my weer begin as ek geval het. Dankie, Here, dat ek aan U anders kan dink en anders oor U kan praat. Vir my is U nie die koning met die klein letter nie, Here. Vir my is U die een wat my lewe so gered het en so verander het, dat dit my vul met 'n dankbaarheid wat ek nie onder woorde kan sit nie. Kyk na ons, Here. Kyk na ons soos 'n vader en 'n moeder na hulle kinders kyk. Kyk na ons soos 'n broer na sy kleiner broers en susters kyk. Kyk na ons, Here, soos die een wat ons liefhet, voordat ons kon lief hê. Amen. Ja, U het opgestaan, die dood oorwin, die donkerte verslaan. Aan U behoort my lewe. Werk met my Vader, Seun en Heilige Gees tot die uitbreiding van die koninkryk en tot die eer van U naam.